Liefste Lolla, vandag maak jy met die gelukkigste man in die wêreld. Die ongelooflike gevoel om te weet vandag is ons vir altyd. Die Here het my so ongelooflik geseën met jou. Die een by wie ek altyd wil wees. Die een waarop ek altyd kan staatmaak. My beste maatjie. Ek bid dat die Here ons huwelik sal seën. Mag hy ons hande vashou en ons bewaar. Dra en ons lei op ons huwelikspad. Om te sien wat ons huwelik inhou. Met Jesus wat ons vooruitloop, ons paaie gelyk maak, ons vashou en dra in moeilike tye en die middelpunt van ons lewens bly. Dankie dat ek met oorgawe in huwelik kan ingaan, met die wete dat ek 'n man trou wat die Here persoonlik ken. 'N Man wat die geestelike leier van ons huis en gesin kan wees. 'N Man wat die Here met oorgawe dien. Jy ken my hart beter as wat ek dit self ken. Jy is my stilte, kalmte, my rustigheid as dinge vir my te veel raak. Jy is my beste vriend. Die een met wie ek alles wil deel, die geluk, hartseer en drome van môre.